Ons het vir mekaar gesê, die huwelik is een heilige oomblik. Ek het ook die woorde aan julle verduidelik, namelijk karat periet, waarin daar een verbond gesluit word, dier die Here om te sê, ek bind julle saam. Karat periet is die Hebreeuwse woorde vir een verbond sluit. Fisies een mes wat gevat is in die verlede in die Bybelse tyd, die twee paas wat hulle hande oopgekleef het, sodat die bloed kon loop, en dan was het verenig gewees in een verbond om te sê, ek sal jou lief hê. Jy weet, by julle doop ook, het die Here ook neergedaal en vir julle kom sê, ek sluit een verbond met julle. Ek is jou vader en jy sal my kind wees. Ek het jou lief. Julle het mekaar ook so op die lewenspad gevind en julle het gesê, julle het mekaar lief, maar julle het God eerste lief. Julle ken God eerste in julle lewe. En dis hoekom het vir my belangrik is, dat ek vir julle hierdie teks ook lees uit Prediker 4 uit. Dat ons mekaar kan herinner daaraan, dat wanneer God iets saambind, en wanneer God die verbond sluit tussen julle twee, en julle opreg antwoord uit julle diepste hart uit, dat julle wilsaam wees, dat julle getrou is aan mekaar, dan weet een mens, God sê, niemand sal dit skei nie. Bo alles, lieve Hans, Janine, die Here sê, daar is niks wat ons kan skei van die liefde van Jesus nie. So die liefde wat God vir ons wys, is nie net vir hier nie, dis ook vir die namals, dis ook vir ewig, dit sal nooit stop nie. En daarom lees ek vir julle dan Prediker 4, vanaf vers 9, daar staan, twee mensen kunnen door samenwerken meer bereiken dan één. Als er één valt, helpt de ander om overeind. Maar als er één valt en hij is alleen, zit hij in moeilijkheden. In één koude nacht kunnen twee mensen onder één deken elkaar verwarmen. Maar hoe zou iemand in zijn eentje warm moeten worden? Iemand die alleen staat, kan worden aangevallen en verslagen. Maar twee mensen kunnen elkaar te hulp komen en zo de overwinning behalen. Drie is zelfs nog beter. Want een koord dat uit drie strengen is gevlochten, en niet gemakkelijkheid tot breken. Kan ek vir julle vra, het julle verstaan wat ek gelees het? Soos hulle in Holland sê, gefeliciteerd, ons het het verstaan. Daar sê. Goed, dankie wel. Alsjeblieft. Lieve Hans, Janine, ons lees hier so, dat wanneer een mens begin een verhouding, dan is hy gewoonlik twee. En twee saam kan baie mooi saam met mekaar werk. Dit is nie onmoontlik nie. Twee saam kan mekaar warm hou, twee saam kan mekaar verdedig, twee saam kan een pad stap. Maar het sal nie suksesvol en volmaak wees nie. As julle die huwelik wil bou op twee saam, dan is dit nie een volmaakte huwelik nie. Dan is dit nie een suksesvolle huwelik nie. En soos wat ek julle twee leer ken het, nou maar so oor die tyd, het ek geleer, daar is een ding wat julle verseker saambind ook. Julle soek die beste. Julle gaan nie settle vir minder as die beste nie. En julle wil ook so leef. Daarom het julle God lief. Daarom sê julle ook, wil julle in 'n kerk en met 'n dominee en getuies, wil julle kom sê, ek staan voor u, Here. Ek bring alles na u toe. En ek wil saam met my maatjie in die eg verbind word. Daarom is het vir my goed, dat ons dan vandag hier is, om vir julle te sê, twee saam kan werk, maar bou hierdie huwelik as 'n suksesvolle huwelik. Maak dit anders as die norm daar buitekant. Maak dit anders en beter as die normale huwelik wat mense maar ken. Bou dit op die fundament van God.
Maak julle huwelik 'n driedubbele tou wat nie makkelijk breek nie. Amen. Ek wil graag vir julle dan ook die vraag vra, as dit reg is met julle of wel is met julle. En glo dit of nie, ek gaan dit ook in Nederlands vir julle vra. Ons gaan luister. Sal julle luister? Gind my net 'n geleentheid, want Nederlands is my derde taal. So, ek gaan hom bietjie stadiger lees. Is dit reg so? Baie goed. Die eerste vraag wat ek vra is die huweliksbinding. Dit is die vraag wat ek aan albei van julle vra. En daarop vra ek dan ook opreg julle antwoord, wat julle moet terug antwoord dan vir my. Daarna vra ek die individuele vraag, en as julle reg antwoord daarop, dan kan julle dan ook aan mekaar die belofte maak van die huwelik dan. Is dit reg so? Reg. Ek lees dan vir ons. Hans en Janine, aanvaarden julle alles wat die Heer ons leert in zijn woord over het huwelik? Is het uw oprechte bedoeling om uw huweliksleven dien ooreenkomstig in te richten? En verlangt u eernaar verenigd te worden met die zegen van die Heer in het huwelik? Wat is hardop julle antwoord? Ja. Nou sê, so julle het ook verstaan wat ek gesê het. Reg. Ons het nie vra nie. Julle het nie vra nie. Mooi. Dankie Hans. Hans, ek vra eerst aan jou die vraag en dan wil ek graag vra dat jy sal reg antwoord en dan die belofte sal maak ook teenoor Janine. Hans, verklaart u dat voor zover u weet geen juridisch bezwaar bestaat tegen u voorgenomen huwelik met die bruid Janine. Accepteer u alle aanwijzingen hier als getuigen dat u haar tot uw wettige echtgenote neemt? Wat is hardop uw antwoord? Ja. Reg. Nou mag jy draai ook dan na Janine toe en dan die belofte maak aan haar. Jy sal onthou, ek het gesê, ek lees een gedeelte en jy maak die belofte dan ook. Reg. Ek lees dan vir jou. Voor God en zijn gemeente. Voor God en zijn gemeente. Beloof ik liefde en trouw. Beloof ik liefde en trouw. Voor altijd en onder alle omstandigheden. Voor altijd en alle omstandigheden. Aan mijn bruid Janine. Aan mijn bruid Janine. Mooi, nee. Ja, het was lekker geweest. Ook. Janine, ek gaan aan jou die vraag vra ook. En dan vraag ik alsjeblieft dat je op recht sal antwoord. En als je recht antwoord, dan gaan ik ook vra dat jy die belofte sal maak die in oor hand staan ook. Recht. Janine, verklaart u dat voor zover u weet geen juridiek bezwaar bestaan tegen u voorgenomen huwelik met die bruidegom Hans? Ik accepteer u alle aanwijzingen hier als getuigen dat u hom als u wettige echtgenoot beschouwt. Wat is hardop uw antwoord? Ja. Daar is hy. Nou mag u ook die belofte maken teenoor Hans. In Nederlands. Voor God en zijn gemeente. Voor God en zijn gemeente. Beloof ik liefde en trouw. Beloof ik liefde en trouw. Voor altijd en onder alle omstandigheden. Voor altijd en onder alle omstandigheden. Aan mijn bruidegom Hans. Aan mijn bruidegom Hans. Daar is hy. Hans, hoe dit gevoel? Goed. Duidelijk. Duidelijk. Wel geweest. Mooi. Julle, nou dat julle dan ook die oprechte antwoorden gegee het vir mekaar en dit ook uit julle hart uitgegee het, hiermee verklaar ek dan, as Louis Koenraad Ries, leraar van die NG van die Belpark Moedergemeente, dat julle wettig getroud is in die oë van die Here. Ek dink elkeen kan vir julle 'n lekker handeklap gee. Ek gaan vra dat wie ook al die ringe op hierdie stadium het, dat hulle die ringe vir julle sal bring. Daar is meestal een konfessionele, normale huwelik met jong mense, kom daar een hondje aanloop. Oh. Maar ek het nie een hondje nie, ek het hom hier. Het jy ons sommer klaar hierso? Mooi, Hans. Dat is nie een hondje nie. Nee, want jy kan nie die hondje weer terugvat Holland doen, nee, nee. Nee, want die douane, hulle is nogal een bietjie gewiks op hierdie juwelier goed. Dis hy.
Hans, ek gaan vra dat jy vir Janine dan ook haar ring eerste sal aansit, maar jy moet hom stadig opsit asseblief, want die fotograwe moet genoeg tyd hê om die foto te neem terwyl jy dit opsit. Is dit reg? Heeltemal reg. Dankie. Welke vinger? Nee, maar die ring omsit. Als die ring vinger. Hou hom daar so, hou hom daar so. Daar is hy. Janine, jy kan ook nou die geleentheid gebruik dan om vir Hans sy ring aan te sit. Dat is verstandig. Daar is hy, hou hom daar so. Reg. Nou, Hans, ek moet vir jou iets verduidelik. Wanneer het kom by die troue, nee, jy moet haar hand bly vashou. Wanneer het kom by die troue, nou moet jy vir altyd vashou. Dis hoe het werk. Wanneer het kom by die troue, nou, 'n vrou droom baie lank oor haar troue. En hulle het altyd so leer. En die leer het subdivisions. En is color-coded. En groen is nie meer groen nie, en pink is ook nie meer pink nie. Dis nou iewers skielik mintgroen en cerise pink, of wat sulke goeders is. Ons mans verstaan nie hierdie goed nie. Heeltemal nie. As dit die jonger breide is, dan kry hulle 'n ding wat hulle noem Pinterest. En hulle bly op daai ding. En hulle soek foto's, laat dit klap. Op die einde van die dag kom hulle by 'n punt waar hulle uiteindelik dan nou trou en alles moet net in plek val. Wat die vrouens nie weet nie is 'n man droom ook oor sy troue. Verskriklik baie. Maar hy worry net oor een gedeelte. En dit is hierdie gedeelte. Dis die gedeelte wanneer die dominee klaar gepreek het. Dis die gedeelte wanneer die ringe klaar gegee is. Dis die gedeelte wanneer almal sit en wag vir daai een magic oomblik wat hulle noem die soen. In Hollands noem hulle hom die kus. Nee, in Afrikaans is 'n kus iets heeltemal anders. Reg. In Holland word die kus so lank gedoen vir 'n sluitertyd vir 'n kamera van 2 minute. 2 minute. Klink vir my na 'n bargain. Ek wil net weet, waar is die fotograwe? Daar is hy, hierso is julle. Hoe lang wil julle hê met hierdie twee soen? 2 minute, jy het nou gehoor, dis 'n Hollandse tradisie. 2 minute, ja. 2 minute. Bietjie lang. Kan hulle opkom vir asem so iewerste? Every now and then. Sorry, was dit miskien 'n 2000ste van 'n sekonde? Hans, ek gaan dan nou, ek het Hollands gepraat vandag, ek het Afrikaans gepraat vandag, maar nou gaan ek Engels praat vandag. OK. So vir hierdie gedeelte wil ek vir jou vra, you may now kiss your bride. Reg, nog 'n keer. OK, Hans. Jy het nou in Engels gehoor, you may now kiss your bride. Ons weet, jy kom eintlik van Vanderbijlpark af, nê? Nee. Dis reg. Ons weet, jy het hier groot geword. Dis reg. Jy het dalk hier geleer vry ook nog. Dis reg. Vaalrivier. Vaalrivier. In Afrikaans. In Afrikaans. Nou Hans, ek het dit nou klaar in Engels gesê, nou gaan ek in Afrikaans vir jou sê, die fotograwe moet nou reg wees. Vat haar, papie, vat haar. Soen. Gryp haar. Vat hom, Dawie. Vat hom, Dawie. Ek moet daarom sê, die soen het beter gelyk in Afrikaans as in Engels. Reg. Julle, ek gaan jy is mos drietalig. Hoe sê jy? Jy is mos drietalig. Jy was so, nou aangaan, begin ek na 5 toe gaan. Ek gaan graag vra dat ons allemaal dan sal staan en dat ons dan ook ons hande so sal uitsteek teenoor hulle, terwyl ons dan ook die seën groet vra vir die Here vir hierdie huwelik. Kom ons steek dan ook ons hande uit. Mag die genade van die Here, die seën van Jesus Christus en die voorspoedigheid van die Heilige Gees met julle wees en bly in julle huwelik. Mag julle God ken, nie net in die goeie tye nie, sowel ook in die moeilike tye. In die tye wanneer dit ook net gaan, mag julle onthou, God het julle saamgebind en julle bly sy eiendom. Amen.
Ek gaan vra dat allemaal van ons dan buitenkant zal gaan wachten, behalve die twee getuies, dat jullie van ons net zo achterblijven, alsjeblieft, met die teken dan van die register. Baie dankie.